Ons natuurlijk zelfs oor die registratie naweek wat pas voorbij is. President Biden doen redelijk goed. En vele ander nuus, dit is saam met Gert van de Westhuizen vanoggend. Goedemorgen, Gert. Goedemorgen, Jennifer. En goedemorgen, Pierre. Morgen, Gert. Het is een wonderlijke ochtend om op te staan in die donker. Ik wou mijn Bafana-trui aantrek, maar kon hem niet krijgen. Ja. En natuurlijk zaterdag aan, Jennifer, wat jij toegewenst het woord te waar. Beerdkracht. Ik is rechtig jammer dat ik beerdkracht op je toe wens. Het is zeker die eerste ding wat mens kan doen. Ja, maar ja. Nou vooral jij niet. Vooral ik wens nooit beerdkracht op enig iemand te gaan. Maar ons het nou ook besef dat beerdkracht in hierdie geval goed is. Want het lijkt me, als jij niet de hele sokkerwedstrijd kan kijken, is dit geluk. Ik heb daarom die strafskopstrijd gezien in die vier keer slaaf van Ron Williams, wat bijzonders was. Ja. Hulle sê, dit is die eerste keer ooit wat iemand bij de AFCON vier keer, dit ja, stop. Dis vir on, dit gebeur selde nie. Dit gebeur baie selde. Nou ja, ons is daar die eerste keer in 24 jaar in die halfeindstrijd nie. Kijk ons sport dan nou so 24 jaar geleden was Mbeki nog president. Was daar toen nog hoop? Wat bedoel je, is daar nie hoop nou nie? Is daar nog hoop? Er is altijd hoop. Is daar altijd hoop, ja. Die hoopie raak kleiner. Maar dat is ook maar al wat ons het. Hij is nog daar. Maar gelukkig het baie mense geregistreerd. Dis waar, Gert. Kom ons begin die OVK sê meer as 27 miljoen kiesers is die eerste keer op die kieslijst. Amper die helft van die bevolking. Ja, nou wonder mense hoeveel gaan stem. Wat voor mij nogal verblijdend is, dat die grootste categorie wat geregistreerd 122.631 was tussen 30 en 39 jaar oud. Gevolgd door 117.803 kiesers wat tussen 20 en 29 jaar oud is. So hopelijk is jong mense nou lus om bietjie deel te raak van die opzet en om hulle toekomst in hulle eie hande te neem. Nee. En hopelijk, soos Malema gesê het, stem hulle vir verandering, want jy kan nie vir dieselfde partij aan mekaar stem en dan hoop jy dinge verander nie. Daar was die naweek, daarom so hier en daar probleme, hier en daar was haar betoging, Malema het shoot to kill geskree, maar ach, dit verwacht een mens nou al, ek weet nie of mens hier nog daaraan moet steer nie. Maar het redelijk goed verloop. Dit was nou die laaste registratie naweek, nie, waar 23.000 mense kon, waar was 23 lokale waar kon registreer. 23.000, jammer. Die getallen maak my baie die mekaar. Maar mense kan er nog steeds by die OVK'se kantore registreer. Het is open kantoorure en dan die 24 uur per dag kan jy online registreer, wat baie makkelijk. Wat baie makkelijk is. Dit is inderdaad goeie nuus dat mense registreer. Ja. Nou wonder mense net hoeveel gaan stem. Weet jy, wat my interessant was, was die verskillende beloftes wat die mense gemaakt, die partye ook oor die naweek. Dit is nogals interessant om te sien wat partye beloof voor hierdie verkiesing. Ja, dit is interessant. Ek sien, is het Malema wat beloof het? Hy gaan een baie klein kabinet en geen adjunkministers. Ja. Dit is juist zaterdag hulle bekendstelling van hulle manifest in Durban. So dit sal nogal interessant wees om te sien. Gaan hy ook nou die Moses Mabhida stadion volpak in Durban. En het lyk vir my, dit is baie interessant nie. Allemaal spits hulle dit kwijt toe op KwaZulu-Natal nie. Want die ANC gaan ook daar sy manifest bekendstelling hee. En dan rukkie later is die IVP se manifest bekendstelling uiteraard ook in Durban. So lyk vir my, dit gaan nogal kwijt bestrede provincie wees daar met oud-president Jacob Zuma natuurlijk ook daar met sy MK-partij. Dit is een provincie wat hulle verwacht hierdie jaar op een mespunt gaan wees. Dit in Gauteng. Dit in Gauteng. Ja, so dit gaan baie interessant wees om al twee provincies te optel. Ek sien Julius Malema sê, hulle gaan die toelaag van 300, as hy nou president ook, toelaag van 350 rand af na 1500 rand toe lig. Ja, ek sien hy doen dit op grond van mense se onderrigkwalifikasies. Kwalifikasies. Ja, hy is ons baie sterk daarop dat mense moet studeer en moet leer, wat nie een slechte ding noodwendig is. Nee, ek weet nie waar al die geld vandaan gaan kom nie. Maar jy weet, die toelaas, allemaal beloofde toelaas. Ons kan nie nou die toelaas wegvat nie, maar daar is te veel mense wat afhankelijk daarvan is. Jy moet ook maniere kry om mense minder afhankelijk van toelaas te maak. So hopelijk, Action SA beloof, hulle het een manier wat hulle dit sal recht kry. Ja, allemaal beloof nou die wereld, Jennifer, soos het recht opgemerk het. So werk. Sal maar moet sien, ja. So die wereld, denk jy. Jy geen het vir die mense werk en hou nie dinge op een level, soos hulle in Engels sal sê, dat het nie te veel achteruit gaan. Nee. Die ANC lyk vir my vir hulle bietjie bekommerd is, want hulle nader nou self Mbeki. Ja, daar was een brug in die Sunday Times, dat hulle vir oud-president Thabo Mbeki genader het, om weer namens hulle die veldtocht te voer. Jy weet, vooral nou dat Zuma het nie doen nie, en Ysma Gashule is nou teen hulle, en Karl Neos het hulle verlaat, sedert die laaste verkiesing, en Mbeki is ook baie kritisch teenoor die ANC. Ja, hy is nie skaam om kritiek uit te spreek teenoor die ANC. En ek sien die ANC verwacht, nou, hy moet uit loyaliteit
weer namens die partij die veld toch voer. Maar hij is baie omgekrap vooral oor die feit dat die ANC die hele tijd hernieuwing beloof en dit niet doen nie. Ja. Dit is een refrein wat je die hele tijd hoor in die veteranenliga waar hij ook nou van lid is. Maar hij zal zeker een of andere tijd uitkomen. Ik vermoed niet, hij zal zoals Jacob Zuma maken en heeltemal teen die ANC draai nie. Hij blijft maar getrouwe ANC lid, glo ek nog. Alhoewel hij baie kritisch is. Despite van die feit dat Eddie Kussens uitgelig is. Ja, voor sy tydperk verstryk het die einste ANC. Mens wonder baie keer, nee, hy is nou baie gewild as 'n leier. As die mense hom destyds gelos het, wat sou gebeur het met die land? Wat sou geword het van Jacob Zuma? Maar nou ja, dis alles net bespiegeling. Maar dis net jammer, die mense hou altyd van 'n leier aan wanneer dit te laat is. Ja, dit is. Dan, die sakesektor pleit by president Ramaphosa oor die nasionale gesondheidsversekering. Ja, die wetgewing kort maar nog net sy handtekening. Hy het gesê in Mbombela, hy gaan dit goedkeur. Hy sê daar is niks wat dit sal keer nie. Wat ongelukkig is, want daar is groot twyfel of waar ons die geld vandaan gaan kry, hoe die ding gaan werk. Daar is baie aspekte van die wet wat ongrondwetlik is. Dis deur die portefeulje komitee gejaag sonder dat daar enigszins gekyk is na die grondwetlike aspekte byvoorbeeld. Ek dink dit kom uit 'n goeie plek uit die nasionale gesondheidsversekering, maar ek weet net nie of dit gaan werk nie. Ek weet nie, daar moet ander maniere gevind word om gesondheidsorg meer toegankelijk vir allemaal te maken. In die eerste plek, denk ek, moet die staatshospitale reggerik word. Funksioneer. Hulle moet net funksioneer. Ek weet net, jy kan saam met die sakesektor, nie, kan jy nogal baie ding doen, denk ek, om die staatshospitale weer te laat funksioneer. Jy weet, 2 weke gelede was daar 'n storie van miljoene rande se kos wat vir Gautengse hospitale gekoop word in Limpopo, by plekke wat nie kosvoorsieners is. Jy weet, so mens wonder, hoe kan sulke goed nou nog steeds gebeur? Baie mense is ook bekommerd dat die nasionale gesondheidsversekering tot meer korrupsie gaan lei. Baie mense is bekommerd dat dit beleggers gaan afskrik. Daar is al dokters wat reguit gesê het, as dit gebeur, gaan hulle land uit. Ja. Jy weet, so daar is 'n kans dat die gesondheidssektor heeltemal in duie kan stort, maar dat daar vir mense wat nie gesondheidsorg het nie gesorg moet word, is nou maar so, jy weet, dit moet net op die regte manier gedoen word. Jy weet, want baie mense, byvoorbeeld ek het met mense wat diabetes het in armgebiede, dit help nie, jy skryf hulle insulien voor nie, want hulle het nie yskaste om dit in te bring. Ja. Nie, baie mense verloor hulle ledemate, want hulle het nie geld om hulle te kyk na seerplekke en wonde en goeders, as hulle diabetes het, dit is nou maar net van die probleme wat ek hoor. En diabetes is regtig besig om 'n epidemie te raak, vooral in minder gegoede gemeenskappe waar mense nie reg kan eet nie. Mense gebruik suiker om net deur die dag te kom. Ja, net deur die dag te kom, jy weet, en hulle eet ander ongesonde goeders, en daar is nie eens kans vir mense. Jy weet, maar ek dink die regering moet tesame met al hierdie planne van hom, moet hy 'n groot gesondheidstipe ding van stapel stuur om mense te wys op die voordeel van 'n gesonde lewe en so. Want dit gaan ook al baie help. Kyk, hulle het baie goed gedoen met rook. Ek weet, hulle moet nou maar dieselfde met ander dele van die mens gesondheid doen en dan kyk of dit nie minder geld gaan kos op die einde van die dag. Ger, ons almal vermoed so half wat ons dink van die NGV. Ons dink, ja, dit is 'n bureaukratiese slomp. Dis nie hoekom, ek dink dis hoekom meeste mense sê, die sakesektor kan help, want dit is minder bureaukrasie en meer effektiewe bestuur. Ja. Maar wat is die hoofpunte? As 'n mens nou moet gaan analiseer, wat is die kwessies wat besigheid Suid-Afrika gehad het, byvoorbeeld met die nasionale gesondheidsversekering, dat die mense hierdie kan vasvat nou op waar dit regtig vandaan kom. Jy speel daar omtrent, as ek so vinnig kyk, is daar maklik 10 punte. Jy weet, hulle kyk byvoorbeeld na die portefeulje komitee en die mening van die parlementêre regsdienste geïgnoreer, wat lei dat verskeie van die wetsontwerpse aspekte ongrondwetlik is. Prosedureel was die parlement se maatskaplik sosio-ekonomiese impakbeoordelingsproses onvoldoende byvoorbeeld. Artikel 33 van die wetsontwerp is ongrondwetlik, omdat die minister van gesondheid onbeperkte mag gee. Jy weet, dis ook 'n groot bekommernis. Die onbeperkte mag wat hy kry, en dan oor die mediese fondse en die mediese sektor. Die enkelfondsmodel waar die regering alle gesondheidsorgdienste vir almal sal koop en betaal. Die regering koop deesdae baie goed wat hy nie bevoor betaal nie. Jy weet, daar is van alself van die regeringskantore se krag wat hy nie kry nie. Ja, ons krag is al afgesny. Die prosedure om toegang te kry of te appeleer teen gesondheidsorg wat deur die NGV geweier word, kan moontlik die reg op toegang tot gesondheidsdienste belemmer of skend, wat dit ongrondwetlik maak. Jy weet, as ons kyk na Brittanje met sy nasionale gesondheidsorgstelsel wat daar nie werk. Nee. Dit werk net nie. Nee. Jy weet die inwerkingstelling van die wetsontwerp moet gekoppel word aan werkbare mylpale wat relevant is om aan Suid-Afrikaners redelike toegang tot gehalte gesondheidsorgdienste te gee.
Maar je weet, dit raak so wat 196 miljard rand van die provinciale billike toedeling en voorwaardelike toelaas. So dit is geweldig baie geld. Die beginsel daarachter is goed. Is een goeie beginsel. Maar die werkbaarheid daarvan is hoogste betwyfel. En soos ons nou gesien, daar is tientallen redes. Ek hoop net nie, hier is iets wat hulle vinnig wil afteken voor die verkiesing, En ek denk baie mense denk dit. Precies wat dit is. Dit is een verkiesingsfoefie, dit is een van die verkiesingsfoefies. Dit is, en dit is my hartseer, want soos ons al drie nou saamstem, jy weet, die beginsel daarachter is dalk goed, maar die werkingstelling daarvan nie noodwendig nie, en daar is baie punte wat nog nie gaan werk nie. Ja, jy weet, en dit is precies waar regter Raymond Zondo se klagtes teen die parlement vandaan kom. Die ANC oorheers alles. Ja. Daar word nie aan ander partye die kans gegee om billike teenstand uit te oefen teen wetgewing soos hierdie nie, want die ANC oorheers alles, hulle oorheers die portefeuliekomitee. Zondo het selfs voorgestel dat lede van ander partye voorsitters van die portefeuliekomitee doen. Net laat die parlement beheer verantwoordelik kan omgaan met ons sake. Maar nou ja, dit gebeur nie. Gert, Namibie treer oor geliefde president. Ja, Hage Geingob, wat al 82 jaar oud is, hy is die naweek dood. Kanker. Hy het voorverlede week het hy nog gesê, hy gaan Amerika toe vir behandeling. Jy weet, daar is baie van hierdie experimentele behandeling wat mense doen om te kyk of hulle dit nie kan agressief bestry nie. En hy is 7 dae gegaan het, maar lyk my toe hy terugkom, toe sy omtrent onmiddellik weer hospitaal toe in Windhoek. En hy het toe nou maar nie baie goed gegaan en hy is toe uiteindelik dood. Hy is baie gewild, lyk vir my, in Namibie gewees. Mense treer nogal oor hom en hy het geweldig baie erkenning uit die buitenland ook gekry, weet. Sy merkwaardige stryd tot die, teen die onderdrukking en kolonisasie in Namibie is byvoorbeeld geloof, en hy is ook geprys omdat hy vriend van die Palestynë byvoorbeeld was, en al die type van goed is. Maar nou ja, dit was maar Namibie se tweede president na Sam Nujoma, as ek het nie mis. Hierdie Kipunye Pohamba nog. O ja, dis reg, jy is reg, ja, dis die derde president, so, ja, daar president hou daar nogal lank, ja. Nogal lank, ja. Hy was 10 jaar in die tuig, as ek het nie. Ja, hy was 10 jaar in die tuig. Hy was na die dag nog hier so by president Cyril Ramaphosa. Verlede jaar ergens was hy nog hier so gewees, toe hy nog samensprekings met Ramaphosa gevoer. So mense, maar dit het, ja, 82 is nogal een redelike goeie. Hoe ouderdom, en as jy dan kanker kry, denk ek, is dit maar moeilik om te bestry. Gert, dit is nie die enigste sterfte waar ons hoogend gesels nie. Ja, die legendariese Barry John is ook dood. Hy was 'n baie bekende loskakel. Hulle sê hy was die eerste superster van rugby. Hy het in die jare 60, begin die jare 70 gespeel. Jy weet, dit was 'n heeltemal ander tydperk. Hulle sê Barry John se idee van oefening was om op die paviljoen langs die veld te sit en 'n sigaret te rook. Hy het afgetree toe hy 27 was, nie, op die kruin van sy loopbaan, want hy sê die roem en goed het net te veel geraak. Weet jy, maar kyk, hy het 25 toetse tussen 1966 en 1972 vir Wallace gespeel. Dit is bitter min as jy dit met vandagse mense vergelyk. So dit wys jy, dit was net 'n heeltemal 'n ander era nie. Hy was ongelukkig in Suid-Afrika was in 68, dink ek, sy beseer. So Suid-Afrika het hom nooit op sy beste gesien nie, maar ongelukkig vir die All Blacks het Nieu-Seeland hom op sy beste gesien in 1971, maar ja, dis nog een van die groot legendes van die spel wat nou nie meer met ons is. Gert, dan geweld in die Midde-Ooste. Ja, ons het Vrydag nog gepraat, wat gaan Amerika doen en te doen Amerika iets. Kyk, ja, mens het nie verwag dat hulle niks gaan doen nie. Ja. Gelukkig het hulle dit baie soort van precies probeer doen en nie woeste aanvalle geloods wat baie mense doodgemaak. Selektieve aanvalle, ja. Selektieve aanvalle, precies die type aanvalle. Brittanje en in Amerika praat ook nou nog steeds oor die Houthis. Die Houthis is ook nou nog baie kwaad en hulle sê hulle gaan nou aanhou met hulle aanvalle in Brittanje het onderneem. Hulle gaan nie stop met hulle teenaanvalle nie, alhoewel Brittanje sien ek word al meer kommer uitgespreek oor die gebrek aan 'n ordentlike weermag in Brittanje. Dit lyk my almal dink hier kom een of ander tyd 'n oorlog. Maar jy weet, die situasie in die Midde-Ooste is baie baie onstabiel. Iran het ook nou weer gesê nee, hy gaan nie hierdie goeders toelaat nie. Jy weet, in die laaste ding wat Amerika wil hê is 'n oorlog met Iran, dink ek. Ja, want dit gaan nou net tot groot amok. Dit gaan net groot spat, ja. Ja, en dan gaan dinge nie baie goed gaan daarson nie. Ek het gesien daar was gerugte ook geweest oor die naweek dat Jordanië deel was van die aanvalle en hulle het nogal sterk uitgekom om te sê ons was definitief nie deel van dit nie. En ek dink hulle moet ook seker maar hulle self beskerm, maar dit is nou daar, so hulle moet net seker maak al die ander lande weet ons was nie deel van die aanvalle nie. Ja, hulle staan met 'n voet in weerskante van die lyn. Eindelik gaan dit nog relatief gesproke goed in Jordanië. Jy weet, as jy nou kyk wat in ander lande gebeur het, so Sirië. So yes, maar daai situasie daar is dan verskriklik nie. Jy moet so mooi dink wat jy sê. Ja. En om nie eens van doen te praat.
Je weet, maar dit was, ik denk die mens kon van Amerika verwachten om niks te doen het nie, weet, want Biden het ook gezegd, je kan niet net Amerikaanse soldaten doodmaken en verwacht dat gaan niks gebeur nie. Maar nou ja. Ek sien, Sir, jy het ook gesê, enige soldaten wat wel nog in hulle gebied is, moet asblief onttrek. Enige Amerikaanse soldaten moet naar die land verlaat. So, dit is nogal, ek denk al, hele area is so een beetje op een mespunt. Ja, vooral Sir, mens kan nie denk dat Sir nog even vermoed om te weet, daar is Amerikaanse soldaten op sy grondgebied nie, want die hele land is in sy kanon en die oorlog hou niet aan en aan en aan en die dictatoriale president blij maar niet daar. Ik wonder hoe voel dit nogal partij keer. Hier sit jy nou in jou paleis of jou ondergrondse banker en hier jou hele land wordt vernietigd, net omdat jy te hardkoppig is. Ja. Jy weet, die hele mensdomse geschiedenis is daar, van die vroege menselijke vestiging, die werelds oudste stede. Alles wordt net vernietigd en hier sit jy wil aan bewind blij, so laat dit maar gebeur. Ek kan net nie verstaan dat mense so stuur vegvliegtuie in dorpe in een bom, die burger, ja, jou gebruik, eie burger. Gebruik chemische wapens teen jou eie mense. Ek verstaan net nie hoe kan mense so wees nie, maar nou ja. Dan, Biden wen oortuigend in South Carolina. Ek moet eerlijk wees, ek nie eens weet wie staan teen Biden nie. Ja, dit is, kom ons sê vir jou, dit is die sy twee grootste teenstanders was een congreslid, Dean Phillips en die topverkoper selfhelpskrywer Marianne Williamson. So mense wil nou nie eintlik 'n selfhelpskrywer as Amerikaanse president nie, maar as jy nou 'n B-graad akteur al as president gehad het, dan sy selfhelpskrywer. Hy, arme Ronald Reagan. Ja, wel, noem vir my groot rolprent waarin hy gespeel het. Ek dink is 'n Territ Swartsneger op begin president. Oh, nee, hy kan nie, want hy is nie in Amerika gebore die ding. Well. Hy was daarom gouverneur van Californië. Ek denk dit was genoeg geweest. Ja. maar ek kan nie glo dat Biden nog wen nie. Ja, hy het nogal goed gewen ook nie, want ek dink hy het omtrent 96% van die stemme in een stadium gekry. Mense wonder of hy weet waar hy is elke dag. Ja, maar, nou, baie mense wonder ook so. Nou gaan hy nou so. Maar South Carolina is toch al een baie belangrike ene geweest, want daar is baie groot swart stede in die staat en dit het gelijk alsof baie swart kiesers in die staat, meer as die helfte van die kiesers in die staat is swart, en het gelijk of Biden al hoe meer steen onder swart mense verloor. Maar nou lyk dit vir my daarom of ons alweer Trump teen Biden gaan sien. Dit was die hele grap van 5 jaar gelede oor. Selle story. Selle ou story, ja. Ja, ek weet ook nie of, jy weet soms weer wonderlik of Trump ook weet waar hy is, maar nou ja, dit gaan een baie interessante verkiesing wees met beide van hulle wat nie meer so lekker dink. En twee so ou manne wat met die mekaar staan. Ja, jy weet, dis wat verstommend is, Peer. Nou is die twee ou mans wat omtrent 80 is, wat ter die tyd wat hulle gaan uittree, al een keer die 80 gaan wees, hulle besluit nou, hulle bepaal nou toekomst vir jong mense. Toekomst, ja, vir jong mense. Maar nou moet die mens na jong mense ook kyk, dis hulle eie skuld ook. Laat hulle toelaat dat sulke goed gebeur. Hoekom is hulle nie betrokke daarby nie? Hoekom kom aan die leiers uit hulle groep uit na vore wat self hulle eie toekomst wil bepaal? Die mense kan die selfe vraag vir Suid-Afrika, natuurlik Frans vra dit die hele tyd. Bepaal jou eie toekomst, moenie laat ou mense jou toekomst vir jou bepaal nie. Want hulle gaan nie meer oor 10 jaar leef nie, maar jy gaan. Mm. En dan leef jy nie gemors wat hulle geskep het. Ja. So, van een vreemde story, Gert, na die volgende ene. Die smaakmaker. Ja, kijk, ek is smaakmaker. Dit is nou influencers, Peer. Dit is nou die Afrikaanse woord. Social media influence. Ja. Ja, jy sien daar in Amerika is nou hierdie smaakmakers wat met gezondheid te doen. En hulle het nou klomp hierdie volgeling. Jy weet, dit is nou hierdie mense met yoga en alternatieve medisyne en al hierdie vreemde goeikies. Maar hulle is ook nou aanhangers van samensweringstheorieën. En hulle beweer nou bijvoorbeeld die wilde veldbrande in Hawaii is die regering gestig. Jy weet, want die regering wil nou vir mense wys dat is 'n gevaar van aardverwarming, maar dit is hier regtig so nie, nou stig hulle maar die brande en sê dis aardverwarming. En sê, kyk, sien julle die veld raak aan die brand. Jy weet, as die mense nou eers op sulke... Daar is te veel mense wat te veel tyd het om nonsens uit te dink. 100%, dit is precies wat het is. Ja. So, en baie van hulle... En ongelukkig dan met die sociale media het ons dan maar die influencers. Nee, elke jaar van het sociale media. Ja, weet, dalk moet ons ook maar begin om influencers te worden. Oh, weet je of iemand naar ons gaat luister? Niemand nog steeds. Ja. Je weet, dan kan ons ook allerhande goeikies uitdink. Gert, sal jy TikTok kan doen? Nee.
Ek sien jou volg op TikTok. Ek weet nie of ek TikTok... Ek kan nog nie eens een stemboodskap stuur. Nie. Jy gaan een smaakmaker word, nie so. Nee, ek twyfel, Peer. Ek kan nie een stemboodskap eers stuur. Gert, ek denk hou net jou integriteit. Jy het nie nodig om dit te doen, hoor, wat ek net vir jou sê. Ek nog het ek sê. Gert, maar jou wysheid sal beter wees as die smaakmakers duidelik op daai, ja, nie? Nee. Daar is nog een klomp aan een samenzweringstheorie wat ook aanhang, maar mens wil nie eens daarna toe gaan kyk daarna, nie, jy weet, so. Kan nie. Ok, Gert, ons laatste oor die honshoe het daarom genoeg te eten gehad. Ja, die apie wat ontsnap in die Japanese makaak, wat ons vrijdag ook oor gepraat het. Oor die apie in Skotland, ja. Ja, ja, hy is nou terug en het hom geweeg en hy het nie eindelijk gewig verloor nie, so dit lyk of hy genoeg grondbode in die hande gekry terwyl hy so gevlug het en sy eie vryheid probeer verseker. Het lyk vir my, hy is nou vastgetrapt nadat hulle, hy het, iemand het van die Yorkshire pudding, hy het deeggoeders waar hy in die saus moet eindelijk gooi, uitgesit in die voorlok en dit by die voelbak waar die voels kos kry en toe dit verdwyn en toe hulle gedink, maar dit is dalk bietjie verdag, dalk is dit iets groters as 'n voel wat hy goed weggedra het en hy het toe dit geëet, ja. Ag maar die arme ou apie is nou hy is nou weer in gevangenis terug in die tronk, so hy gaan 'n bietjie daar bly, ek wonder wanneer gaan hy weer Yorkshire pudding kry. Hy is daarom gesond. Hy is daarom gesond, ons kan net bly wees, hy is gesond, ja. Definitief. Gert, baie dankie vir die saamgesels volgend. Dankie Jennifer, dit was lekker geweest.